Ons skiet jou show van die 5de tot die 12de Julie by Grand West Casino in Kaapstad. Ek, Imo Adams en my chommie, Wiekus van der Merwe, sit vir Ellen DeGeneres, Graham Norton en even Oprah. Oorra. Ons al die landse bekendes hier wat weird goed doen. Kyk hoe vinnig vir ouwe vrouwe Samosa. Praat jou skoonpaas op 'n papagaai. A park whisperer, a dog whisperer. Ons gaat sing, gaat Wieke sy arm draai om grappe te maak. En dalk kan jy sommer op die verhoog wees en deel van die aksie. So bespreek nou jou kaartjies by CompuTicket. Dis jou show by Grand West Casino, 5de tot die 12de Julie.